En dit bring ons by die laaste ene. Ken nie? Die laaste ene is, ek jy moet ook weet wanneer om weg te stap. En dis ook die moeilikste ding. Partykeer keer moet ons wegstap. In Lukas 4 vers 28 tot 30 is Jesus in sy eie dorp, in sy tuisdorp in Nazareth. En hy is in die sinagoge en hy bring die woord. En hy lees het Jesaja uit, nogal 'n kragtige stuk. En toe hy klaar is, toe leer het uit. En hy sê vir die mense, maar julle glo nie, want 'n profeet word nie geken in sy eie dorp nie. En wat daarna volg is, almal in die sinagoge was woedend toe hulle hierdie dinge hoor, en hulle het opgespring om hom uit die dorp uitgejaag en hom gebring, dis vir Jesus, op 'n rand van die berg, wat gebou was, om hom van die kraans af te gooi. So, verbeel julle self, hier is Jesus in die sinagoge, hulle verdryf hom uit die sinagoge, uit Nazareth, hy tot op hierdie kraans en hulle wil hom afstamp. En natuurlik, hier gebeur toe 'n wonderwerk, maar Jesus het tussen hulle deurgeloop en hy het net weggegaan. Hulle kon hom nie in die hande kry nie. En dit was 'n wonderwerk. Ek gaan nou ietsie meer daar sê. Maar hier is die ding, partykeer moet ek en jy wegstap. Partykeer is daar mense wat vir watter rede ook al, ek en jy het net nie 'n oop deur met hom nie. En ek en jy moet maar wegstap. Daar's niks wat ons kan doen nie. Jy klaar die evangelie gedeel, jy klaar Jesus gedeel, jy klaar Jesus op die tafel gesit. En dis wat jy kan doen. Die Here verwag nie meer van die Here verwag nie van jou om iemand te red nie. Jy kan nie iemand red nie. En partykeer moet jy net wegstap en sê, dis, ek het nou klaar gesaai. Ek kan niks meer hier doen nie. Paulus sê in Korintiërs, en hierdie is 'n ongelukkige waarheid, hy sê, ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word. Ek en jy is die wierook. Wanneer ek en jy swaar kry, dis hoekom Christene nie net behoort glory days te hê nie. Dis hoekom Christene behoort swaar te kry, want dis wanneer ek en jy swaar kry, wanneer ons getuienis eg raak vir die wêreld daar buite. Dis wanneer ek en jy deur moeilike tye gaan wat mense kan sê, o, jene, tannie Diana gaan ook deur moeilike tye, maar kyk, sy hou vas aan die Here Jesus. Dis wanneer ek en jy deur moeilike tye gaan en ons moet ook deel met operasies en allerlei goed wat daarmee saamgaan en opstaan en sê, maar ek hou vas aan die Here Jesus. Nou sê daai reuk waarvan die Heer wat die wat gered word, maar dit bereik ook die mense wat verlore gaan. Mense daar buite kyk en mense sien dit en dan sê Paulus verder, hy sê vir die wat verlore gaan, is dit 'n vrotreuk. Dis 'n reuk van dood. Hulle kyk na ons en hulle haat ons as gevolg van die hoop wat in ons is. Want hulle weet nie wat om daarmee te maak nie. Maar vir die wat gered word, is dit 'n lewensgeer. Vir die wat oop is vir die evangelie, hy kyk na ons en sê, maar ek wil hê wat Tannie Diana het. Ek wil hê wat Tannie het. Ek sien dit in Tannie en ek sien ek het dit nie. En ek het 'n begeerte daaraan. En hierdie ding moet ek en jy verstaan. Ek en jy moet Jesus uitleef in goeie tye en in slegte tye. Wanneer dinge moeilik gaan, en dalk gaan jy vanoggend deur 'n baie, baie moeilike tyd in jou lewe, dan wil ek vanoggend juist vir jou sê, miskien is die regte ding nie om te vra Here dat hierdie moeilikheid weggaan nie. Miskien is dit die regte ding juist om te sê, Here, hierdie moeilikheid skep 'n geleentheid om Jesus uit te leef in 'n stikkende wêreld. Natuurlik is daar mense wat dit gaan haat. Maar dit maak nie saak nie. Ons doen dit nie vir hulle nie. En ons neem dit nie persoonlik op nie, want my bron is nie wat jy dink of sê of doen nie. My bron is Jesus Christus. Jesus sê in Lukas 9 vers 5, sê vir die disippels, as daar mense is wat julle nie wil ontvang nie, moet julle van so 'n plek af weggaan en die stof van jou skoene afskud. Want dan wil kom 'n plek wat jy sê, hoorie, ek het gedoen wat ek kan doen. Miskien is dit iemand anders se werk om verder te gaan. Miskien is jy net nie gereed nie. Ek was die verkeerde ou vir die werk, maar ek moet nou aangaan, ek kan nie hier bly nie. En ek wil vir jou 'n bietjie, wil vir jou 4 versies gee, waarin jy moet vashou en daarmee eindig. Ken nie, daarmee eindig. En die eerste ding wat ek vir jou wil gee is Romeine 12 vers 8. En dalk moet jy op jou raamwerk skryf, want dit is nie daar. Jy het moeilike mense nou in jou lewe en jy wil die evangelie met hulle deel en jy sukkel. Jy sukkel. Wel, hier is die eerste ding. As dit moontlik is, sover dit van jou afhang, leef in vrede met alle mense. Partykeer is dit nie in jou hande nie. Partykeer is dit net te moeilik. Jy's nie die oorsaak vir die onvrede nie. Maar jy's vrygewaar. Jy moet net seker maak die onvrede kom nie van jou af. Hebreërs 12 vers 14 sê omtrent dieselfde ding, beywer julle vir vrede met alle. As daar enigszins 'n moontlikheid is om vrede te gee vir mense, om in vrede te leef, dan is ek verantwoordelik om dit te veroorsaak. Ek kan nie net sê, ag wel, ek het probeer, ek sien nou lus nie, of hy het sy kans gehad, hy moet maar gaan. Ek mag dit nooit doen. Ek bly verantwoordelik vir die Here. 1 Timoteus 3 vers 3, 'n dienaar van die Here
mag nie risiemaker wees nie. Ek en jy moet nooit in stryery betrokke raak nie. En die laaste ene, 1 Tessalonisense 3 vers 12. Mag die Here julle liefde vir mekaar en vir alle mense laat groei en oorvloedig maak. Mag die Here vir my en jou seën dat dit maak nie saak hoe moeilik dit is met hierdie mense met ons werk. Hierdie mense om ons wat ons soveel drama gee, dat ek en jy 'n besluit sal neem met maak nie saak wat jy doen nie, ek sal jou lief hê. Ek sal jou lief hê want jy is nie my bron nie. Christus is my bron. Kan ek vir jou bid? Ons bid saam. Vader, ek dank U Here. Ek dank U dat selfs wanneer dit moeilik gaan, selfs wanneer daar moeilike mense om ons is, kan ons Jesus uitleef. Kan ons nog steeds Jesus op die tafel sit vir mense. En Here, dankie dat dit tussen U en daardie persoon is, dat ek nie iemand hoef te red nie, maar dat ek net 'n getroue getuie moet wees, dat ek net moet bereid wees om te praat. En Here, in hierdie oggend ons vra, Here, môreoggend, dalk vanmiddag nog, vanaand nog, moet ons met moeilike mense te doen. Maar kom help vir ons, Here, dat ons sal onthou dat wat daai persoon sê of doen of nie sê nie of nie doen nie, is nie my bron nie. Die kruis van die Here Jesus is my bron. En dat ons dit sal uitleef. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Kinders van die Here sê